Die avontuur van Sneeuvlokkie. Jy luister na Klets in Afrikaans. In 'n klein dorpie, hoog in die berge, het daar 'n pragtige sneeuvlokkie gewoon met die naam Sneeuvlokkie. Sneeuvlokkie was uniek met delikate patrone en 'n glinsterende glans wat haar van die ander sneeuvlokkies onderskei het. Maar Sneeuvlokkie het 'n groot droom gehad. Sy wou deel wees van Kersfees. Elke jaar het Sneeuvlokkie gesien hoe die dorpie met liggies en versierings gevul word en hoe die kinders met vreugde in die sneeu gespeel het. Sy het gehoor van die wonderlike Kersfeesvieringe en die geskenke wat die kinders ontvang het. Sneeuvlokkie het gewens dat sy ook 'n manier kon vind om die mense van die dorpie gelukkig te maak. Op 'n koue Desemberaand, net voor Kersfees, het Sneeuvlokkie besluit om haar droom na te jaag. Sy het van die wolk afgespring en stadig na die aarde gesweef. Terwyl sy deur die lug gedans het, het sy 'n helder ster gesien wat haar pad verlig het. Sneeuvlokkie het geweet dit was 'n teken dat sy op die regte pad was. Toe Sneeuvlokkie die dorpie bereik, het sy op die neus van 'n klein seentjie met die naam Tommy geland. Tommy het gelag en sy hande geklap van vreugde. "Kyk, 'n pragtige sneeuvlokkie!" het hy uitgeroep. Sneeuvlokkie het gevoel hoe haar hartjie van blydskap gesmelt het. Tommy het Sneeuvlokkie versigtig op sy handskoen gesit en haar na die kersboom in die dorpsplein geneem. Hy het haar bo op die boom geplaas, reg langs die blink ster. Sneeuvlokkie het gestraal soos nog nooit tevore nie. Sy het geweet dat sy nou deel was van die Kersfeesvieringe. Die dorpie het daardie aand saamgekom om die kersboom te bewonder. Almal het die pragtige sneeuvlokkie opgemerk wat bo op die boom gesit het. Hulle het gesing, gelag en stories vertel rondom die boom. Sneeuvlokkie het geweet dat sy haar droom bereik het. Sy was nou deel van Kersfees en het die mense van die dorpie gelukkig gemaak. En so het Sneeuvlokkie se droom waar geword en sy het vir altyd in die harte van die dorpenaars gebly as die sneeuvlokkie wat Kersfees nog meer spesiaal gemaak het.